Here, vandag wil ek net kom kniel by U, Here. Ek wil kom stil staan en net vir U dankie sê. Vader, U is so 'n wonderlike God. Dat ons met die kleinste dingetjie na U toe kan gaan, Here, en vra vir hulp. Here, dankie vir genesing, vir harte wat omgedraai word, Here, wat U dien in gees en in waarheid, siele wat gered word, wonderwerke wat gedoen word, Here, in die kleinste dingetjie wat ons kan vra, soos 'n goeie rapport, kindertjies wat hard gewerk het, wat die vrug van hulle harde werk ervaar. Here, vandag steek ek net my hande op en ek sê net prys U wonderlike naam. Here, U is so amazing. Daar's niemand soos U nie, Vader. Dankie vir genesing, Here, genesing, genesing, spesifiek in 'n 4-jarige dogtertjie se lyf. Here, dat die MRI was skoon. Daar's geen breinskade nie. Here, dankie. Dankie vir goedheid en guns, Vader. Dankie vir dat ons elke dag het wat ons nodig het. Dat U uit U genade hand vir ons gee wat ons nodig het. Here, en ek lees in die media en ek sien dat mense is so ryk en hulle is die rykste man op aarde en hulle is die rykste dit en die vrou is die rykste dit in die wêreld of wat ook al. Wat behaag hulle geld, hulle Vader, as hulle niks daarmee kan doen die dag as hulle sterf nie. Here, hulle verstaan nie dat geld niks beteken nie. Ja, ons het geld nodig om te oorleef, maar God, U voorsien elke dag meer as wat ons dink ons nodig het. Vader, U kom altyd met so 'n sagte gees en wanneer ons bid en ons vra vir U guns, dan is dit wanneer ons net U goedheid ervaar. Dankie, Hemelse Vader, dat ons in U krag kan bly, in U stilte kan bly, in U skaduwee kan bly. Vandag sê ek net dankie, Here. Dankie, dankie, dankie my Vader. In die wonderlike naam van Jesus. Geseënde dag en 'n week vir julle, geseënde naweek. En onthou, die Here is altyd daar. Ek sê dit elke keer, Hy is altyd daar. Worship Hom as jy nie kan bid nie. Lees Bybel as jy nie kan bid nie, die psalms. Sing 'n liedjie, steek jou hande in die lug en worship en prys Hom net. Dit is wat Hy wil hoor. In die wonderlike naam van Jesus. Amen.